Goeiedag, welkom bij hierdie oordenking aan die Berggemeente, zondag 10 September. Je kan zien, het is klivia tijd, nee, is dit nie mooi nie. Ek het in my tuin ook een klomp van hulle wat blom, en dit is vir my die lekkerste ding in die ochtend as ek uitkom, om te kyk hoe blom hierdie klivia. So hier het Marie vir ons nou een mooi klompie georganiseer. Zondag vandaag is daar ook een braai, familie, jeugdbraai hier by die kerk, bring en braai. Dit is een gezamenlijke actie tussen ons en Hillside. So kom oefen een beetje jou Engels, en dan oefen hulle beetje jou Afrikaans. As jy in die omgeving is, sal het lekker wees om jou te sien. Die tekst van dag kom uit Malachi 4, uit ek gaan die hele hoofstuk Malachi 4 lees. Dis die tweede preek, net sommer twee afleverings uit die boek Malachi. Ek gaan ietsie meer sê voor ons begin lees, maar nou denk ik is het tijd om eerst te bid. Hemelse Vader, baie dankie dat ons in die teenwoordigheid mag kom, dat ons mag kom met dankbare harte, maar dat ons niks vir u hoef weg te steek nie. As daar iets is wat ons pla, u sien het in elk geval, dan kan ons dit bring. So ons kom maar soos ons is, Here, en ons kom sit ons levensverhaal voor u neer. U ken dit, u weet waar die seerplekke is. En u kan dit aanraak. U kan dit diensbaar maak aan ons groei. Help ons, Here, want dit is wat die volk ook moes leer 400 jaar voor Jesus gekom het, om hulle seerplekke in groeiplekke te laat verander. Wees nou by ons as ons Malachi 4 gedenk, in die naam van Jesus, ons Here. Amen. Soos ek gesê het, Malachi 4, ja, kom ons sê net gauw, die vorige preek het ek uit Malachi 2 uitgelees, maar ek het so 'n bietjie rondgespring in die boek ook. Ek wil het vandag weer doen, want dis net die twee preek uit Malachi, dis nie Bybelskool nie. En ach, ek wil jou nie vermoei nie, ek wil jou eindelijk lus maak om nog meer daarvan te lees. Maar hier is vandag baie interessante nuus oor, hoekom die Bybel afsluit in die Ou Testament, soos hy afsluit. Die thema vir die preek is, die poort na die Koninkryk van God weier oop. Die poort na die Koninkryk van God weier oop. Maar kom ons lees, dan gaan ons daarvan naar verder. Die hoofstuk 4 begin so. Die dag kom en hy brand soos 'n oond. Die wat teen God in opstand is, allemaal wat verkeerd doen, sal die kaf wees en hulle sal verbrand word deur die dag wat kom, sê die Here die Almagtige. Daar sal nie van hulle 'n wortel, 'n tak oorbly nie. Maar vir julle wat eerbied het vir my naam, sal die son van redding skyn met genesing in sy strale. Tjoh, is dit nie mooi nie. Sal die son van redding skyn met genesing in sy strale. Julle sal vry word en bokspring soos vetgemaakte kalvers. Julle sal die goddeloses vertrap, dat hulle so stof onder julle voete word. Die dag as ek ingryp, sê die Here, die Almagtige. Ek gaan vir julle die profeet Elia stuur. Onthou die wet van my dienaar Moses, die voorskrifte en die bepalings wat ek aan hom by Horeb gegee het vir die hele Israel. Die wet, dis 'n belangrike punt. Ek gaan ook vir julle die profeet Elia stuur voordat die dag van die Here kom, die groot, die verskriklike dag. Elia sal vaders en kinders met mekaar versoen, sodat ek nie hoef te kom en die land heeltemal vernietig nie. Belangrik, die wet en die profete word hier saamgevat. Maar kom, ons gaan eers na 'n inleiding toe. Daar was in die afgelope week, die 29ste Augustus, 'n pragtige artikel op Netwerk 24, ek dink het was ook in Saterdagse koerant, met 5 redes hoekom honde spesiaal is as jy wonder. Nou, jy kan ons nou weet, 'n brak liefhebber, hier leem my hond in elk geval, het dit my nogal geïnteresseer. Dit het gegaan oor honde se hypersosiale instelling of ingesteldheid. Hulle bring dit in verband met 'n syndroom wat 'n naam het wat jy nie kan uitspreek nie en wat ek ook nie verstaan nie. Maar dit beteken hulle is net sommer vanself vriendelik. Honde is vriendelike diere. Hulle is blykbaar bedraad om ons te verstaan. Hulle smee diep emosionele bande, soos tussen ouers en kinders. Hulle voel aan as jy ongelukkig is en dan wil hulle help. Maar daar is ook 'n ander sê ding in Afrikaans wat sê, elke hond kry sy dag, maar 'n brak kry 'n lang naweek. Kom ons bring dit in verband met die hele idee oor die dag
van die Here. Die dag van die Here is een gelade begrip in die Oude Testament en het loopt oor in die Nieuwe Testament. Ek sal meer later daarover sê. Maar selfs slimmer theoloog as ek en daar's baie, spook om hierdie begrip mooi te verstaan, vast te vat en te deel. Ek verduidelik die hoe deur na twee Bybels te verwys. Die Joodse Bybel, onthou julle, sy naam is die Tanakh, nee, Torah, Nabiim, Ketubim, jy moet het nou uit jou kop uitken, die wet, die profete en die geskrifte. Nou die Joodse Bybel eindig met die geskrifte. So die Joodse Bybel, die Tanakh, eindig by Kronieke 2, terwyl ons boek Bybel eindig by die boek Maleagi, wat weer die profete is, nee. Nou my mening was dit die korrekte keuse, maar hang in. Kom ons gaan terug na die dag van die Here in die twee Bybels as jy dit langs mekaar neersit. Die Joodse Bybel, soos ek gesê het, eindig met Kronieke, met ander woorde, dit gaan oor Kores, wat uiteindelik aan bewind kom, die Babyloniërs is verslaan, die Perse is na aan bewind, Kores sê allemaal kan teruggaan na hulle land toe. So vir hulle is dit een boek van bemoediging, die Jode. Maleagi is so half in die middel van die Tanakh, maar in ons Bybel staan hy aan die einde. En die 2020 vertaling eindig so, hy sê, so dat ek nie kom in die land met die banvloek tref nie. Dis een roffe noot vir een boek om te eindig. Die boek Maleagi eindig met een heimwee na die profeet Elia. Maar hier is een ander opwindende moontlikheid ingesluit. Kom ons gaan net terug, en ons doen gou-gou weer een oorsig oor Maleagi. Vat een vinnige drafstap deur die boek. Jy sal onthou dat ons gepraat het oor die boek as een dialoog. Hy is in die vorm van een dialoog, een tweegesprek tussen God en die profeet. Die profeet is in die middel. Ons het ook nog vir mekaar gesê, Maleagi is waarschijnlijk nie een eie naam nie, dit is een titel. Dit beteken, Maleagi beteken my boodskapper. Die eerste twee hoofstukke in Maleagi lê die volkse korruptie, ek wil eindelijk een ander woord gebruik, hulle ongeërgdheid bloot. God sê, ek het julle lief, en sê die volk, hoe het ons hier lief? En sê die Here, ek het vir Jakob aanvaar, kyk hoe ver vat die Here hulle terug, nee, na die begin toe, en ek het vir Esau nie lief gehad nie. God sê, julle eer nie my naam nie, julle minag my naam, want een slaaf eer sy eienaar en een kind sy pa, maar waar is die eer wat my toekom? Daar is verachting. Dan sê hulle, maar hoe dit gebeur, Here? Dan sê die Here, julle bring verachtelike offers, lam, siek, gesteelde diere. En dan sê die Here, moet ons dalk nie maar liever die tempelse diere toemaak nie. Gaan die Here verder in hierdie ontmaskering van die volk. Hy sê, julle is huweliks ontrou, julle ruil julle eggenote vir vreemde vrouwens, en dan kom een vreemde geloof in en dit verlei julle. Hoofstuk 3 gaan hierdie twee gesprek voort, maar dit intensiveer in een opmerking van Godse kant af, in een confrontatie oor hulle korruptie en hulle ongeërgdheid, hulle offergawes bly achterwee, hulle beroof God. Sterk stellings. Maar interessant, God se liefde is net te sterk, ek dink, as ek het mag die woord gebruik, dis te sterk vir homself. Hy vertel een story in hoofstuk 3, die vorige hoofstuk, hoofstuk 3 vers 16 tot vers 18. Hy sê, toe het mense wat eerbied het vir die Here het onder mekaar geredeneer, en hulle het die Here die almacht, die Here dit gehoor, en daarop aggeslaan, daar is een gedenkboek voor hom geskryf, met die name van die wat eerbied vir die Here het, die waarde heg aan sy naam. Hulle sal vir my een kostbare besitting wees, die dag as ek ingryp, sê die Here die Almachtige. Ek sal goed wees vir hulle, soos iemand goed is vir sy seun, wat vir hom werk. Dan sal julle weer die verskil sien, tussen wie goed doen en wie kwaad doen. So, die Here soek, sit een storiekie hierin. Nou in hoofstuk 4 vers 1 tot 3, gaan het oor die dag van die Here. Die dag van die Here is een tweesnijdende swaard. Het is of een brandoond, of is een groot feest vir die wat eerbied het vir die naam van die Here. En dan hoofstuk 4 tot 6, wat die hele boek Maleagi in die Oud Testament afsluit, is daar een betekenisvolle herinnering aan die wet van Moses, die Torah, en die profete, vooral Elia.
Ek sê, ons het 'n drafstap gevat gegooi deur die boek Maleagi. Hoe, wat het dit te doen met die poort na die koninkryk van God? Nou is ons terug by die verskil tussen die Tanakh en ons Bybel. Hier lê nou, hoe ook al die Ou Testament of die Tanakh afsluit, 400 jaar voor. 400 jaar van totale stilte. Maar in hierdie mense se geheue leef die wet en Elia met 'n knaande, onrustige verwagting wat daarmee saam lê. Daar is 'n diep intense hinkering na die Messias. Hulle het swaar gekry in ballingskap. Hulle is terug in hulle land. Die Romeine verdruk hulle. Hulle is eintlik soek hulle weer 'n tweede Exodus. Die Messias moet kom. Die tempel is herbou, maar hy is nie goed genoeg nie. En hulle hoop op verlossing. Een rabbi het in hierdie tyd gegaan en hy het gesê, as die volk daarin kan slaag om die wet vir een dag te hou, die hele volk, dan sal die Messias kom. Maar daar eindig die hoop van die Tanakh, die Joodse Bybel. En dis 'n leë hoop, nee. As die hele volk die wet vir een dag hou, die Torah, dan sal die Messias kom. Maar nou bring ek vir jou die perfekte blik van terugblik. Jy het die Ou en die Nuwe Testament. En ons gaan deur hierdie poort wat die pad na die koninkryk oopmaak. Na 400 jaar verskyn daar 'n man, 'n vurige prediker op die toneel. Daar is onmiddellike ooreenkoms met Elia. Sy kleredrag, sy eetgewoontes, sy bulderende stem wat oproep tot bekering. So dan begin gerugte rondgaan. Hier's weer 'n profeet tussen ons. Duidelik het hierdie hinkering onder die oppervlakte gebly. So ek sê, die perfekte blik van terugblik gee ons die geleentheid om die laaste woord van die Ou Testament as hierdie poort te gebruik na die koninkryk wat Jesus kom vestig. In die Ou Testament was die dag van die Here 'n verskriklike dag. Dit begin met oordeel oor die volke wat sy volk verdruk. Dink aan Israel in Egipte. Die verlossing. Die vlug by die Rooi See. Dink gaan hulle nou hier vernietig word. Die Rooi See wat 'n pad oopmaak en dit sluk die Egiptenare in. Die dag van die Here was die einde van die Egiptiese regering soos dit op daardie stadium bestaan het. Die dag van die Here was vir die profete 'n dag waarop God die volke wêreld tot oordeel sal roep. Maar dan begin die Here se volk die pad byster raak. Dan verander die dag van die Here in straf en vergelding aan sy eie volk omdat hulle sy naam onteer en dieselfde sonde doen as wat Adam en Eva gedoen het. Wat het hulle gedoen? Hulle het besluit hulle gaan definieer wat goed en wat verkeerd is. Die boom van kennis van goed en kwaad. Nou definieer jy self. En in hierdie wêreld kom Johannes die Doper as Elia. Die Elia wat God beloof het. En hy roep tot bekering. En Jesus volg in Johannes die Doper se voetspore. Hy bring die koninkryk van God met tekens en wonders. Die mense neem kennis van hom. Hulle sien in hom hoop, hulle sien in hom nuwe moontlikhede. Aanvanklik net polities. Hulle dink miskien is hy die een, die Messias. Miskien is hy nou hier. Maar uiteindelik is Jesus die een wat God se definisie van reg en verkeerd weer aan die orde stel. En daarom is baie mense teleurgesteld. Want hulle wou 'n kragtige Messias sien wat die Romeine in die see gaan jaag en die koninkryk van Dawid weer gaan vestig. En nou kom hy en hy praat oor nederigheid, oor sagmoedigheid, oor liefde, jou naaste soos jouself en jou vyande. Jy moet mededeelsaam wees. Ons gaan terug na die dag van die Here. Elke hond kry sy dag. Brak kry 'n lang naweek. Die dag van die Here was vir die volk Israel uiteindelik een van oordeel. Jesus kom en hy kondig die dag van die Here aan as die dag van verlossing. Die dag waarop die hele skepping donker geword het, toe hy aan die kruis gesterf het, sy laaste asem uitgeblaas het. Maar het was ook 'n dag waarop die graf oopgegaan het en waarin, as het ware by wyse van spreke, die lig van die ewige dag van die Here daaruit geskyn het en ons, sy kerk, tot stand gekom het.
ons leef met die hoop op die dag van die Here, wanneer Jezus die finale dag zal aankondig, wanneer hij zal komen, wanneer hij alles zal niet maken, en ons leef met hoop op die dag in ons land Zuid-Afrika, met alles wat verkeerd is hier bij ons, met alles wat ons hart en ons keel toedruk, dat is uitzig op die dag van die Here. Hou daaraan vast. Here Jezus, baie dankie dat ons kan uitzien naar die dag van die Here, dat ons op die dag kan wachten, dat ons op die dag die vreugde van die Here gaan smaak. Ons is opgewonden daaroor, Here, en ons wil ons opnieuw aan U toewy, zodat ons die skoon kleren van die bruiloftsfeest eenmaal mag aantrek, om in U teenwoordigheid die groot feest te vier, die gedenkfeest. Ons bid, Here, vandag vir die wereld. Ons kan sien hoe die wereld sug, soos Romeine 8 sê, in die verwachting dat God ons sal kom red. Ons wil hierdie sugte aan U opdra, ons wil dit versterk, as ons saam met allemaal wat in nood is, of het oorlogsnood is, of nood van ziekte, of economische nood, wat het ook al mag wees, ons bring dit naar U troon toe, Here. Hoor, en laat U wil so geskied, dat die dag van die Here spoedig kan aanbreek, in Jezus' naam. Amen. En met die woorde gaan in die vreugde van die Here, die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Geest, en wees geseend. Amen.